Nisboere is terug. Moenie die 7de seisoen van hierdie bekroonde reeks misloop nie. Hierdie keer in 'n splinternuwe gewaante en selfs 'n nuwe tema lê. Kom boer saam met ons. Of begin jou eie nisboerdery. Of geniet dit net saam met ons. Nisboere, vanaf 25 Oktober net op Via. Skip werk, skip hoop, skip 'n beter toekoms. Nisboere, dink groot.